Naam is Geysta. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta. Fools. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta Black. Awe, die as Brieke op Lirieke Reactions. Ek is Geysta Black. Better known as Geysta Black. Welkom by Brieke op Lirieke. As dit jou eerste keer is, as jy reeds hier was, welkom terug. Welcome back, né? To all of you that have been here before. Welcome back. Please feel free to subscribe, fam, hier onder, né? Please feel free to subscribe, ma. Please feel free to subscribe. Please leave a like if you like what I do and comment and like, comment, dat is die ander ene. You don't have to really share, but thank you if you do. Appreciate it, né? Appreciate it. Julle weet wat ons hier so doen, ons react op onse mense se music, man, our music. Onse mense se musiek, you know what I mean? When I say onse mense se music, that is what we react to hier op Radio Eerste Rivier. Hier op Brieke op Lirieke Reactions, né? Ons is op 8100, nee, ons nog so 400, dat is die target vir die jaar vol, nee, 8500. So please feel free to subscribe. Is ultimately tog maar die subscribers wat die platform laat groei. Né? So thank you. Thank you, thank you. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste River. Die nommer 1 online radiostasie in Suid-Afrika. Ek het al op 'n vorige op, nee, op elke geleentheid het ek al gesê, al sê ek, julle moet julle musiek op die radio kry, fam. Because die stats op die radio is crazy. Ek was baie baie verbaas vir die watch minutes wat my show kry op Radio Eerste Rivier. Ek het elke Saterdag het ek 'n show, ja, 4 tot 1 uur op Radio Eerste Rivier. Nou, Radio Eerste Rivier kan jy heeldag, elke dag luister vanaf op TikTok, op Facebook, op die app en op WhatsApp en op die ander streaming platforms waar daar is dit nie dit tou nie, man. Man, al die Deezer en hy goed is. Jy kan van Radio Eerste Rivier daar kry, en Spotify, dat kan jy van Radio Eerste Rivier kry, né? Die stats is crazy op Radio Eerste Rivier. Like, and I mean it. It's crazy on Radio Eerste Rivier. Absolutely crazy. Right, dis waarom ek vir die fam sê, please don't ask me to react to your music. Julle upcoming rappers, julle luister nie. Ek het nou weer op die vorige video, is die ene van 21 Promo en Pengi, ja, né? Op Love Me het 'n paar manne gecomment en ek het vir hulle verduidelik. Ja, het sal baie beter vir jou wees as mense op die radio jou kan hoor as wat hulle op die reaction channel. Because as jy unknown, of die woord wat ek haat is, ek haat die woord upcoming. As jy 'n upcoming artist is. Nee? Jy gaan nie 100 by my gaan ek, jy gaan seker maksimum 250 views kry. Gaan dit iets vir jou beteken? Niks nie. Maar op die radio kan baie meer mense vir jou hoor. En dan moet julle seker maak, julle wat wil reaction sê, maak seker is iets luisterbaar. Moenie doen wat die ander manne doen. Ek wil nou op Jodas react, maar ek gaan nou gou-gou die stukkie hier inkry. Julle wil hê maar moet react op julle music, maar dan rap jy die jare soos jou bra. En dan rap jy jare goed. Daar's niks wat vir my wil sê, "Jo, ek wil meer hoor van die broer nie." Niks van hy wat vir my sê nie. Of jy gebruik autotune verkeerd of die quality is verkeerd. En jy het nie die action nodig laat hy vir jou gesê moet word nie. Jy moet mos eerlike mense rondom jou hê om jou te kan sê, "My broer, nee, haal uit die. Nee, hy lyn maak nie sin nie. Nee, my broer, wat is die? Jou bars tie nie in die lyne tie nie in my mekaar nie. Jou verses maak nie sin nie." That's what you need around you. Honest people wat jou brase wat saam met jou in die Wendy record. Maar daar sit met die okkapyp. Gevaarlik, broer, nee, gevaarlik, gevaarlik. Hy's vir, hy's vir, hy spin op, hy spin op by. As wat julle moet sê. In die meantime, waar hy braai van jou lieg vir jou. Vandag react ons op Jodas. Jodas Own World. Ek het vroeër, ek het Februarie maand het ek gesê, ek mis die broer se stem. Toe drop hy in JP Kingsley van dieselfde Bos Cloetesville manskappe. Toe drop hulle iets. Toe sê Jodas, "Ek kom nog." So apparently drop die EP vandag. Dis die dag van die EP sê June. Vandag is June die 16de wanneer ek die ding record. So vandag drop hy EP, né? Make sure you go check it out. Jodas Own World. Jodas, ek gaan die link van die ding, van die track wat ek op die ek gaan ek gooi onder die description section. Ek doen altyd hy. Run up the numbers. Dan kan jy sommer kyk wanneer hy Jodas se EP drop, né? Dink 8 9 EP's. Jo. Jo. My favorite bly maar Orlando, bro. Orlando is my favorite. Jodas is een van die beste EP's ooit, bro. Jy en the now was making beats again. Ek het die op Facebook gesien and it made me want to hear more. That's why we are here. Daai is Either ek Woodstock of Soutrivier. Kan nie Observatory is, Observatory is meer om die draai. Vaarlik. 'n Man kan ook nie sê, "Welcome back, Jodeci," want hy was nog nooit weg nie. Maar die dreads is af, né? Mom, the Nova is making Ah, shout out to Nova! Hoe kan ek jou sê welcome back? It is nice to hear julle twee wat jy saamwerk. Nee, weet, sommige kere is hy producer, beatmaker net die bra wat die beste uit hy brood kan bring. Facts. Crow en Mike James, Join en Mike James. Nou vir jou sê wie bring die beste uit wie uit? Soos Boere van Coloureds en MC Cole, né? Is dit hy bra wat hy Shiny J en Youngster, né? Hy bra bring net die beste uit, né? Ek gaan nog sê wie maak nog 'n gevaarlike beat wat ek weet hy bra gaan die beste uit hy bra uitbring. Oakley 808. Né? En die 12. Nog een laaste voorbeeld in die Ooskaap. Jou Six, John Dre, San, Luke Hassel. Daai bro, you know what I mean? So shout out the Nova. Oh, the Nova's back. Beats again. Perfect. Dis hoekom sy dit. Dis hoekom ek aan. Dis hoekom sy dit. Joko. J. Cole. Sorry, nie Joko. J. Cole, dis my, die bro is my J. Cole. Dis hoekom ek aan. Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Ek wonder of hy nie bedoel weight soos in gewag ook nie, né? Jy weet met Jodas, ek weet sy nooit nie. Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Ek sê myself, Jodas, you can do better than this. Gaan ek my target reach of gaan ek terribly miss? Missing the target. Am I gonna reach the target or am I gonna miss it, no? Maar ek dink jy het jou te bewys, jy het jou klaar bewys, man. Vir die ouens, ek sê myself, Jodas, you can do better than this. Gaan ek my target reach of gaan ek terribly miss? Hoekom moet die gewig op my skouers so heavily is? En hoekom moet my circumstances die enemy is? Nou kyk jy. Yes, so. Circumstances the enemy. Trying to get out of where we are. Hoekom moet die gewig op my skouers so heavily is? En hoekom moet my circumstances die enemy is? Nou kyk jy. Hoekom moet ek dat jy Own world. al gaan voor ek met Jesus wil sit? Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect? Just to have peace, I need to fight. I need to fight to have peace. Ek moet deur die hel gaan om met Jesus te praat. Yes. En first moet hy, dan moet iets as heavy dinge gebeur voor 'n man can have a conversation. Ek moet eers swaar kry en afgebreek voel en dan kan ek met die Here praat of dan moet ek met die Here praat. Verstaan jy? Jesus wil sit. Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect en die liewe respect? Want as ek respect terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil is ek. Oh. I'll explain that. Jesus wil sit. Hoekom moet ek elke keer hoor toe gaan om net my peace te protect en die liewe respect? Want as ek respect terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil is ek. Right, ek moet hy gedoen het om my liewe te respek. As ek respek wil terug hê, né? Nee, ek moet actually baklei. En dan ek word gedisrespek omdat ek respek wil hê. Luister. Want as ek respect terugsoek, dan moet ek hoor hoe evil is ek. Ek moet hoor ek is evil as ek wil gerespek word. Maar ek respek hoe kan? Hoekom vergeet hulle van my goodness? Hulle het vir vrede gehet. Hoekom moet ek hier is? Tussen die stealers en non-believers, Jesus, hoekom moet ek hier is? Terwyl langs daai broer van my se naam 'n RIP is. Yo, né? Jesus, hoekom moet ek hier is? Terwyl langs daai broer van my se naam 'n RIP is. Unfortunately, I lost a brother. Hoekom is ek hier en hy is dood? Ons almal weet wanneer die spyt kom. Te laat. En wil hulle nog sê wag tot jou tyd kom. Hoekom moet ek wag tot my tyd kom? Wat as môre kom, dan is my tyd om. So I don't have why must I wait for things to happen? What if tomorrow comes and I didn't get my time yet? Laat hoor as 'n man weer dink. Kom, hoekom moet ek wag tot my tyd kom? Wat as môre kom, dan is my tyd om. Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Hoekom sit ek met die weight op my skouers? Hoekom moet ek my altyd bewys vir die ouens? Jou gedagte is waardevol. Dis hoekom jy bied 'n lig loop met dit. Careful where you trade with your mind, with your thoughts, because it is very, very valuable. That's why you must keep quiet. Don't talk. Jou gedagte is waardevol. Dis hoekom jy bied 'n lig loop met dit. Ek het nie meer krag vir dit nie en dis hoekom ek aan nou trip soos ek trip. Krag trip. Vang het. Ek het nie meer krag vir dit nie en dis hoekom ek aan nou trip soos ek trip. Dis hoekom ek eers respek wys, maar dit soek ek terug. Fokke taak het amper gemaak dat ek hoor toe ek mis, dat ek hoor toe ek mis. Julle kan gerus loop en taak het amper gemaak dat ek hoor toe ek mis, dat ek hoor toe ek mis. O, toe mis. Hè? Julle kan gerus loop en rus, julle wil eie gesig koop en dis. Listen to Hy praat van rappers. Hoor toe ek mis. Julle kan gerus loop en rus, julle wil eie gesig koop en dis. Listen to this. Life is the only blessing en dis hoekom as ek 'n bid soek ek niks en ek snik as ek bid. So life is a blessing. Already, the blessing is life already. As hoekom ek bid, vra ek vir niksie because ek het klaar alles gekry, which is life. Listen to this. Life is the only blessing en dis hoekom as ek 'n bid soek ek niks en ek snik as ek bid. Wat niemand luister nie, dis hoekom gaan ek na my kus toe met dis. Dis hoekom ek maak Nobody's listening to what I have to say. That is why I'm gonna die with what I want to say. Want niemand gaan luister wat ek sê nie. As ek bid. Wat niemand luister nie, dis hoekom gaan ek na my kus toe met dis. Dis hoekom ek maak en ek doen soos ek lus. As jy altyd hoekoms, dis hoekom ek is soos ek is. Luister gou die, jy moet die rhyme scheme vang van die verse. Is, lus, kus, dis, vang dit net. Wat soek ek niks en ek snik as ek bid. Wat niemand luister nie, dis hoekom gaan ek na my kus toe met dis. Dis hoekom ek maak en ek doen soos ek lus. As jy altyd hoekoms, dis hoekom ek is soos ek is. Is onwel. Is onwel. Night and over. Night, Zodas. Once again. Once again, as julle by mekaar kom, maar kom maar magic uit, né? Beautiful, beautiful. Wat wil ek gesê het, julle rappers wat die music video's skiet nie, né? Het jy 'n selfoon? Dan is jy 'n music video. Jy moet net skiet. As jy 'n video om te edit, alles is op YouTube. Dit aan YouTube ook. Waar gaan jy music upload? Wat wil ek gesê het? Hier's twee locations op hy dak in hy gebou en dan in die kar in. Easy peasy, black and white. Easy peasy. Baie eenvoudig geskiet but nice, making you think. Né? So julle rappers het nie verskoning om die music video's uit te sit nie. En omdat ek sê julle moet music video's uitsit, beteken nie ek gaan react. Want dis wat julle weer hoor. Nice Zodas, nice the Nova, né? I appreciate it. En Zodas, ja, ons wag al lank, né? Maar die man is terug. Ons verstaan as 'n man breaks vat in music en sometimes you just need to be quiet for a period and come back and do your thing. Maar dis nie 'n comebackie because he was never gone. No. Ja, julle rappers wat ek so van praat, julle upcoming, asseblief ouens, don't ask me to react to your music if you're upcoming rapper. Number one, it's not gonna happen. I don't do requests. Ek het my al te veel vasgeloop al. As 'n man so luister, hulle goed, ek het al 'n paar van die niggas geluister wat vir my goede gestuur het in die comment section, dan sê ek myself, maar die klink dan presies op jou numbers, klink jy presies dieselfde, jy rap moet dieselfde goed. Nothing stands out. Make us want to listen to your music. I need more. En dan sê julle brasa vir julle in die comment section, "Fire, fire, fire." Sê ek myself, "No, that's not fire." Hy's metsie. Het gestryk word en dan dood het. Dis wat dit actually is. Dit klink maar net vir jou kwaai, maar dit is nie kwaai nie, né? Ek wil apologize vir die vorige video van 21 Pro met Pengi. Ek het vergeet om 'n gedeelte uit te cut. Nou, dis 'n ding 13 minute lank in steeds van 11 minuut, nie? 30 minute lank in steeds van 11 minute of 19 minute, iets soos hy, né? Daai is dit wat dit breek op die Keister Plek met 'n reaction op Jodas. Hoekom? Stay black.